Ek is in Mei 2013 gediagnoseer met leukemia. Dit was 'n baie traumatiese oomblik. Dit was vir die seuns en my man en vir ons almal skokkend geweest. Ek is oorgeplaas hospitaal toe vir behandeling. Daar was ek plus minus 5 tot 6 maande in isolasie en dan het 'n ou baie tyd om te lees en die woord van God te bestudeer. Maar die eerste ding wat ek beleef het in die hospitaal is God se vrede wat hy oor my uitstrooi. Asof ek in sy hand sit, 'n klein voeltjie, en sy vrede bedek my. Ek het die heeltyd met hom gepraat. Hy het vir my 'n vers uit die Bybel gegee, Jeremia 30 vers 17, wat sê, I will restore your health and I will heal all your wounds. En ek het vasgehou daaraan en ek het die Here ook herinner daaraan dat hy my dit beloof het. En ek het steeds myself gesien hoe hy elke dag by my is. Ek het onder andere 'n engel gesien met 'n blink gesig, groot glimlag wat vir my sê, mevrou, jy's gesond, jy hoort nie hier nie. Ek het 'n arendsvlerke van die Here gesien wat voor my in die strale is van die bestraling om my te beskerm. Die volgende stap was 'n stamseloorplanting. En daarvoor het mense gepaste skenke nodig. En my sussie Rolien was 'n 100% match. En dit gebeur baie selde. Die prosedure is gedoen die 31ste Oktober 2013 en 'n wonderwerk, dit is 100% suksesvol gewees. Soveel so dat ek op die 31ste Oktober 2014 nou al my eerste verjaarsdag kon vier met die nuwe murg in my pype. Ek wil die Here loof daarvoor en ek wil vir julle sê, hou vas aan die Here en kyk en sien die wonderwerke om julle raak.